naam is Angus Solomons. Ek is 17 jaar oud in Paulbos aan matriek. Goeiemiddag Angus, graag wil ons by jou weet, hoe belangrik is die interskole kompetisie wat vanmiddag plaasvind? Wel, interskole is definitief een van die grootste oomblikke wat die mens nooit kan vergeet in die hoërskoolloopbaan nie. So dit is baie belangrik vir my en ek weet dat ons gaan deurtrek en wat ons gaan doen. Angus, wat is jou rol heidiglik in die span? As kaptein is daar eintlik geen groot verskil tussen my en die ander swemmers nie. Want ek weet as ek kan afstaan, sal hulle my skoene kan volmaak. Angus, wat is jou spesialis item en wat verwag jy gaan jou moontlik vanmiddag gebeur? Ek hou baie graag van 100 borslag en ek weet dit wat ek gaan doen, gaan ek net alles gee om die beste probeer. En Angus, is daar 'n boodskap wat jy graag aan jou medespanmaats wil gee? Ek weet my span is fisies goed voorberei en ek weet ons is geestelik sterk. So al wat ek verwag is iets wat ek al reeds ontvang het en dit is dat hulle net alles moet gee en dit net moet geniet. Dankie.